Hi, baie welkom by vandag se potgooi waar ons besig is om te kyk na les 11 getiteld Verraai, verhoor en verloon. Vandag donderdag 12 September se les is Wie is jy? Kom ons lees Markus 14 vers 53 tot 72. En hulle het Jesus weggelei na die hoë priester en al die owerpriesters en die ouderlinge en die skrifgeleerders het by hom vergader. En Petrus het hom van ver af gevolg tot binne in die paleis van die hoë priester en het saam met die dienaars gesit en hom by die vuur warm gemaak. En die priesters en die hele raad het getuienis teen Jesus gesoek om hom dood te maak, en hulle het niks gevind nie. Want baie het vals teen hom getuig, en die getuienisse was nie eenders nie. En sommige het opgestaan en vals teen hom getuig en gesê, ons het hom oor sê, ek sal hierdie tempel wat met hande gemaak is afbreek en in 3 dae een ander een opbou wat nie met hande gemaak is nie. En selfs so was hulle getuienisse nie eenders nie. Toe staan die hoëpriester in hulle midde op en vra Jesus en sê, antwoord hy niks nie? Wat getuig hierdie manne teen nie? Maar hy het stil gebly en geen antwoord gegee nie. Weer stel die hoëpriester hom die vraag en sê vir hom, is u die Christus, die seun van die geseënde God? En Jesus sê, ek is. En u almal sal die seun van die mens in die regterhand van die krag van God sien sit en kom, met die wolke van die hemel. Toe skeer die hoëpriester sy klere en sê, wat het ons nog getuienis nodig? Julle het die godslastering gehoor, wat dink julle? En hulle het almal hom veroordeel, dat hy die dood skuldig was. En sommige het begin om op hom te spieg, en sy aangesig toe te maak, en om met die vuist te slaan, of om te sê, profeteer. En die dienaars het hom met stokke geslaan. En terwyl Petrus onder in die binneplaas was, kom daar een van die diensmeisies van die hoëpriester. En toe sy Petrus sien, besig om hom warm te maak, kyk sy na hom en sê, jy was ook by die Nasareëner Jesus. Maar hy het ontken en gesê, ek weet nie en begryp nie wat jy sê nie. En hy het buite na die voorplein gegaan en die haan het gekraai. En toe die diensmeisie hom weer sien, begin sy aan die wat daar staan te sê, hierdie man behoort my hulle. Maar hy het weer ontken. En 'n bietjie later weer sê die wat daar staan vir Petrus, waarlik, jy behoort by hulle, want jy is ook 'n Galileer en jou spraak is net so. Toe begin hy homself te verwens en te sweer, ek ken nie daar die man van wie hulle praat nie. En vir die tweede keer het hy aangekraai. En Petrus het die woord onthou wat Jesus vir hom gesê het, voor die haan 2 maal gekraai het, sal jy my 3 maal verloon. En hy het in trane uitgebars. Jesus word na die hoëpriester gebring, waar al die leiers bijeengekom het. Een na die ander beskuldiging word in Jesus ingebring. Die doel is duidelik, om Jesus dood te maak. Hulle soek 'n beskuldiging wat ernstig genoeg is, wat die dood verdien. Toch kon hulle geen vind nie. Al die getuienis het in Jesus het eintlik bewys, dat Jesus niks verkeerd gedoen het nie. Daarom uit frustrasie spring die hoëpriester op en vra Jesus reguit oor hierdie aantuigings teen hom. Maar Jesus antwoord nie. Toe roep die hoëpriester uit, is u die Christus, die seun van God? Jesus se antwoord veroorsaak dat die hoëpriester sy klere skeer. Nie uit verontwaardiging nie, maar om die pap dik aan te maak, soos die spreekwoord sê. Daar het hulle nou hulle bewys. Jesus het self herken dat hy God is. Dit is laster. Wag nou, sal jy sê. Jesus het nie herken dat hy God is nie. Wel, volgens die Joodse geloof is die Messias wat sou kom, God. In Johannes 10 vers 24 lees ons, en dit is nou vroeër in Jesus se bediening, hier is nie gedurende hierdie verhoor nie. Lees ons in Johannes 10 vers 24, en die Jode het hom omring en vir hom gesê, hoe lank hou u ons in onsekerheid? As u die Christus is, sê dit vir ons ronduit. En Jesus het herken aan hulle, dat hy wel die Christus is. Toe wil hulle hom doodmaak. En daarom lees ons in vers 33. Die Jode antwoord hom en sê, dit is nie oor 'n goeie werk dat ons u stenig nie, maar oor Gods lastering en omdat u wat 'n mens is, u self God maak. Die Joodse geloof het geglo dat die Seun, die Messias, ook God is. In die verhoor haal Jesus Daniël 7 vers 13 en 14 aan, waar hy homself duidelik identifiseer as die Messias. Daarom het hulle rede gehad om Jesus dood te maak, want hy het homself God gemaak. Natuurlik weet ons, dat Jesus werklik God is.
Toe begin hulle ons Here te slaan en om hom te spieg, om hom te spot. Intussen is Petrus besig om te probeer dat niemand hom herken as een van Jesus se disippels nie. 3 keer ontken hy dat hy Jesus ken. Met die 3de ontkenning het sy woorde nog teen die mure weer galm toe die haan kraai. Asof uit 'n diep slaap skrik Petrus en word teruggebring na die realiteit. Asof hoorbaar onthou hy Jesus se woorde. Voor die haan 2 maal gekraai het, sal jy my 3 maal verloon. Het jy al vir Jesus verloon? Ontken in woorde of dade? Of dalk versuim om te staan vir die Sabbat by jou werk? Of dalk voor jou vriende en familie te sê, nee, ek kan nie die braai bywoon nie, want dit is die Sabbat van die Here my God. Of dalk vir die skool, nee, dit is die Sabbat van die Here, my kind gaan nie daardie byeenkoms bywoon nie. Dalk het jy, dalk het jy nie. Maar as jy het, onthou Jesus se woorde aan Petrus in Lukas 22 vers 21 en 32. En die Here sê: Simon, Simon, kyk, die Satan het vurig begeer om julle soos koring te sif, maar ek het vir jou gebid dat jy geloof nie ophou nie. En as jy eendag bekeerd is, moet jy jou broeders versterk. Dankie Vader dat U so geduldig is met ons. Help ons asseblief om totaal aan U oor te gee. In Jesus se naam. Amen. Baie dankie dat jy die week saam geluister het. Los asseblief vir ons 'n duimpie op as jy die pot gooi geniet het. Tot volgende keer. God se ryke seën.